My naam is Emil Renke. Ek is die produkbemarkingsbestuurder vir Echo se slim boerdery oplossings en dit is my 'n voorreg om vir julle weer te wys wat ons hierdie jaar uit die PTX stal het. Eerste ding wat nuut is in die precision planting stal, is ons Symphony stelsel. So die Symphony stelsel met 'n PWM nozzle stelsel, pulsating nozzles, wat vir jou optimale indringing gee of benatting gee op jou blare, as ook die vermoë om individuele seksies aan en af te sit, en soos jy deur 'n draai beweeg, doen hy vir jou jou turn compensation ook. En dan het hy die addisionele voordeel van die Symphony Vision, die kamera wat dan 'n spot spray stelsel is waar hy vuilgoed kan herken tussen gewasse. So hierdie stelsel het die vermoë om groen op groen te sien sowel as groen op bruin. So as jy op soek is na 'n oplossing waar jy optimale doeltreffendheid van jou spuitstof het, is hierdie definitief die stelsel om te gebruik, want hier gaan jy geen vermorsing van produk hê nie. Dit kom uit die PTX Trimble stal. Dit is ons water management gedeelte. So dit is tipies vir ons groenteboere wat die behoefte het om hulle lande so gelyk as moontlik te hê sodat daar nie wateropdamming plaasvind en gewasskade dan natuurlik veroorsaak word deur staande water nie, en ook waar hulle die land teen 'n spesifieke gradiënt kan laat uitloop sodat die water, as dit uitloop, nie te vinnig loop en spoelslote veroorsaak nie. Hierdie water management gedeelte kan natuurlik gebruik word vir subsurface drainage ook, waar ons dreineringspype ondergronds insit om dan oortollige water weg te voer van jou gewas af sodat jy geen skade het nie. Volgende produk waarna ek julle wil bekendstel, waaroor ons baie trots is om hier te hê, dis die V-Connect Drive. Daar was baie navraag gewees, kliënte wat 'n behoefte het om precision planting se V-Drive V-set, wat nou al deur en deur beproef is, te gebruik, maar hulle wil dit graag op hulle trekker se bestaande Isobus terminaal gebruik, en uiteindelik het ons die oplossing vir 'n kliënt wat precision planting se V-Drive V-sets wil gebruik met saadmonitering en nie die behoefte het vir die precision planting se 2020 skerm wat al die ander funksies natuurlik kan behartig nie. So baie eenvoudige stelsel, bekostigbare stelsel, omdat hy by jou bestaande stelsel integreer wat in jou trekker is, en natuurlik ook die vermoë, sou u as kliënt groei en u het behoefte aan die verdere oplossings van precision planting, kan jy die precision planting 2020 skerm byvoeg en al die ander funksionaliteite dan gebruik om vir u optimale plantestand, groei, opkoms en oes dan natuurlik te bewerkstellig op die ou end van die dag. So Farm Engage is die nuwe sagteware beskikbaar uit die PTX stal uit. So Farm Engage is 'n boerdery bestuur sagteware pakket en waar ons uiteindelik die vermoë het om 'n kleurblind vloot of 'n brand agnostic dataversameling te doen. So ons kan hierdie program gebruik om ons agronomiese data van ons Fendt, Massey en Valtra trekkers onttrek. Ons kan dit van ons Trimble stelsels onttrek en ons kan selfs so ver gaan met Open API, die kliënte wat John Deere Operation Center gebruik, CNH Operation Center gebruik, kan ons daai data versamel en op een punt vir die kliënt saamtrek om ingeligte besluite te maak. So op Farm Engage kan hy sy dataverwerking doen en hy kan dit terugstuur via die cloud na sy verskillende trekkers in sy vloot. Hierdie is die Cornerstone planterkarretjie. So hierdie planterkarretjie is geheel en al deur Precision Planting ontwikkel en die hele karretjie is spesifiek daarop gemik sodat jy addisionele opsies kan byvoeg. So hierdie karretjie is basies, kom ons sê maar, gemik op retrofit om basies al die funksies en fasette van precision planting te vat. Ons het voor het ons die rewiel wat basies die ry oopmaak, wat drukverstelbaar is uit die kajuit om 'n optimale plant voor te maak. Ons het natuurlik weer ons beproefde V-Drive V-set wat jou plantestand en singulation natuurlik verseker. In die binnekant kan julle ongelukkig nie sien nie, maar dit is ons seed tube met ons Wave Vision sensor wat baie akkuraat saad kan tel reg deur. tot by ons closing tool gedeelte wat ook drukverstelbaar is uit die kajuit uit. Dan weer terug by PTX Trimble oplossings. Ons het hierso weer ons Isobus oplossing wat ons vir ons kliënte wys, waar jy jou trekker se bestaande Isobus terminaal kan gebruik om jou saad, jou kunsmis in die agterkant aan te dryf via Isobus. Die voorstelling wat ons natuurlik hier het, is die Trimble Isobus ECU wat 'n true Isobus oplossing is en met hulle beproefde elektriese motor. Dit maak 'n baie skoner installasie, want jy sit nie met hidrolika en pype nie. So dis 'n baie netjiese installasie, baie akkurate installasie en die elektriese motor trek ook nie soveel ampere dat dit jou battery van jou trekker gaan beskadig nie. Hierdie noem ons die PTX Trimble Retrofit Wall. So al die oplossings teen hierdie muur is gemik op retrofit, so dis trekkers wat nie met 'n stelsel van die fabriek af kom nie. Weer eens 'n kleurblind oplossing wat op enige trekker werk. So ons gaan sommer van groot na klein begin. Hierdie is die vlaggenskipskerm in die reeks, dis die 1260 skerm. So die skerm kan die trekker stuur en hy kan vir jou variable rate doen, ses produkte gelyktydig, asook 256 seksies vir jou beheer. Dan het ons die Trimble PTX Trimble 10 GFX 1060. Hierdie skerm kan jou stuur doen, vier produkte variërend doen, 256 seksies. En dan die heel klein skermpie is dan die GFX 350 wat jou stuur kan doen, twee produkte variërende toediening doen, sowel as 24 seksies. Nou sal julle vra, hoekom hierdie reeks skerms? Want PTX Trimble, afgesien van die feit dat ons kleurblind is, glo ons aan 'n Lego blokkie stelsel. So u as kliënt kan u oplossing skaal na gelang van die behoefte. As u eers net met 'n klein skermpie wil begin, kan u die klein skerm gebruik en na mate u behoefte groei, kan u opgradeer. As ons kyk na die GPS oplossings, weer eens twee oplossings. Ons het die NAV 500 wat grotendeels maar gemik is om op gratis sein te funksioneer en hy kan ook die RTX Viewpoint sein doen wat vir jou 30 cm akkuraatheid gee. En dan die vlaggenskip GPS ontvanger is die NAV 960, of hierdie ontvanger kan vir jou akkuraatheid gee tot en met 2,5 cm akkuraatheid met 'n betaalsein direk van die satelliet af. As jou trekker stuur gereed is, kan ons doodeenvoudig net inprop met 'n skerm en 'n GPS ontvanger en ons kan die trekker stuur, en sou die trekker nie stuurgereed wees nie, kan ons die elektriese stuurwiel op jou trekker installeer en sodoende 'n klein basiese trekker kan ons 'n slim trekker maak met 'n volledige stuurstelsel en ons kan ook so ver gaan om jou trekker Isobus gereed te maak sodat jy met jou ou trekker basies jou Isobus implemente in die agterkant kan beheer. Dit is ons GreenFit oplossing en hierdie oplossing is spesifiek gemik daar, ons noem dit 'n sales enabler. So waar ons 'n kliënt het wat 'n John Deere vloot het, wat gewoond is aan John Deere se toerusting, John Deere se RTK akkuraatheid, kan ons die GreenFit oplossing basies op enige stuurgereed trekker installeer en die kliënt kan nog steeds sy John Deere skerm en ontvanger gebruik en dan stuur met 'n platform waarmee hy gemaklik is, en sodoende kan ons dan byvoorbeeld 'n Fendt of 'n Massey trekker volledig integreer in 'n kliënt wat 'n John Deere vloot het of wat met John Deere navigasiestelsels of nou John Deere presisieboerderystelsels werk. Gaan kyk op ons webwerwe asook op sosiale media. Baie dankie.